Vandag toetsbestuur ek die splinternuwe Suzuki Across. Ek is tans in die GLX model, dit is die top of the range model wat net in outomaties uitkom. Jy kry wel 'n handrad wat in die GL model ook uitkom, maar hy het ook die keuse van 'n outomatiese radkas. Hierdie GLX topspec een is in die mark vir R465 000. En ek kan nie glo dat hulle vir daai prys alles wat in hierdie voertuig is as standaard aanbied nie. Hy het hierdie kamerasisteme in, hy het hierdie stelsel in as jy op die hoofpad ry, dan sorg dat hy in die bane bly tussen die wit streep en die geel streep wat hulle noem lane assist. Hy het heads-up display in, hy het ventilated seats in, hy het wireless charger vir jou foon in. Ag, hy het die wonderlikste klankstelsel in. Hy het 'n sondak in en hy het tog 'n krag tailgate ook. En dit is maar net om van die bykomstighede wat standaard is te noem. Hierdie voertuig is beslis nie net 'n enkel man of 'n vrou se motor nie. Hierdie is uit en uit 'n gesinsmotor. Hy ry lekker sag en hy's lekker ruim in die binnekant. Maar waarom hy nou eintlik uitstaan, is as gevolg van sy engine. Dis 'n 1500 masjien gekoppel aan hybrid tegnologie. Hy's uitsonderlik lig op brandstof. En wie gaan nou in hierdie tye kla daaroor? So van my kant af kan ek beslis sê hierdie voertuig wat kom met 'n 5 jaar waarborg, 200 000 km, gaan jy ver soek om dieselfde tipe waarde vir geld sal kry. So as jy in die mark is vir 'n tweedehandse voertuig of 'n nuwe voertuig, sal ek graag aanbeveel dat jy die Suzuki Across 'n kans gee en hom gaan toetsbestuur. Jy sal nie spyt wees nie.